Welkom in ons Baie dankie, Jesus. Baie dankie. En alles wat voorgesit vir ons gaan word, gaan ons geniet. Dankie. Amen. Amen. Baie dankie dat u opgekom het. Dankie. Oh, yes. Halleluja. Baie dankie, dierbares, vir julle elkeen so op te kom. So opofferend vanaand. Prys die naam van die Here. Kom ons skree nog so 'n koortjie saam. God van hoop, my God van hoop, lei my met U sterke hand. Ek is swak, maar U is magtig. Lei my met U sterke hand. Kom ons sing dit lekker saam. God van hoop, my God van hoop, lei my met U sterke hand. Ek is swak, maar U is magtig. Lei my met U sterke hand. God van hoop, my God van hoop, lei my met U sterke hand. Ek is swak, maar U is magtig. Lei my met U Kom ons sing dit nog eenmaal. Kom ons sing dit nog eenmaal. God van hoop, my God van hoop, Lei my. lei my met U sterke hand. Here Jesus. Ek is swak, maar U is magtig. Lei my met U sterke hand. Lei my met U sterke Ja, lei my met U sterke hand. Halleluja. Oh, glory. Hy is die koning van ons lewe. Baie dankie, Dankie, Here. Here. Halleluja. Prys die Dankie, naam van Vader. die Here. Ons aanbid U, Here. Hy is 'n werklikheid. Halleluja. Kom ons kry nog so 'n koordigter. Halleluja. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. En my siel verlaat. En my werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. O ja, hy is. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. En my siel verlaat. En haar werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. Hy is. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. In my siel verlaat. Na werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. Halleluja. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. In my siel verlaat. Maar werklikheid. Die seun van God. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Hy is 'n werklikheid. Liefde van God. Hy is 'n werklikheid. In my siel verlang na werklikheid. Liefde van God. Hy is 'n werklikheid. Halleluja. Halleluja. Hallelujah. Hy is 'n werklikheid. Prys die naam van die Here, man. Here, die naam van die Here moet geprys word. Die naam van die Here moet geëer word. Die naam van die Here moet Hallelujah. Hallelujah. Deur jou opstanding, Here. Ja. Deur jou opstanding, Here. Ja. Die dag is verby. Yes. Ons kyk môre, ons kyk nie vir die dag van môre. Die Here nog nie gekom het. Ja. Ons prys sy wonderlike Yes. naam. Ek sien u is vanaand vol moed. Yes. Ja. Halleluja. Dit is nie vanaand 'n huisdiens nie. Dis 'n biduur. Oh, yes. Ons het hier by mekaar gekom om te kom. Om te bid, ja. Halleluja. Dankie, Here. Halleluja. As daar 'n dankbare hart is vanaand. Net so 2 minute asseblief. As daar iemand is met 'n dankbare hart. Yeah. Yes. Net 'n dankbare hart. En sê wat die Here in hierdie dag Oh, yes. Prys die naam van die Here. 'n Dankbare hart. Julle kan sit, julle kan sit. Net so julle sit. Amen. Want die Here het vir ons deurgedra. Yeah, yes. En daar is 'n ander naam wat ons het geomkeer. Dis ja. Vandag het ek gaan weer moet deur, wat gaat nie lekker is. Ai, ai. Ek het môre weer moet hom opgestaan. Maar vanmiddag dat die kinders nou vanaand by die werk kom. Ek het ook gesê ek gaan maar nie vanaand op na die huis van die Here Yes. nie. Maar ek dink in my gedagte, Here, die Here is net wonderbaar. Hy kan nie anders dan ja, hy het my nog deurgedraai, ek kan hom nog 'n krie gegee. Yes. En ek het hom sê, Ja. Sy genade is ons. Ja. Prys die Here. Halleluja. Want sonder hom kan ons nie lewe nie. Yes. En ek het ook nou, Yes. al is die storm soek nou, Yes. ek het gesê, ek los hier agter en ek gaan by. Halleluja. Yes. Halleluja. Hy was vir ons elke een het hy tong en lippe gegee Yes. om hom te kan Ja. eer, om hom te kan prys. Yes. Allerlei lof en allerlei eer. Oh, glory. Ja. Okay. En ons moet Dankie sê, Here. Dankie vir sy genade. Dankie, ja. Oor ons. Want hy vat ons, as het so, kyk dan dink ek in my gedagte, Here, die Here het vir my gestuur wat daar op die kruis Yes. van Golgotha. Alles wat hy op hom Ja. gelos. Yes. Al was daar wat gedoen, niks gedoen nie. Maar alles op hom gelos. So ons moet maar elke dag 'n stukkie vat van ons kruis, en ons net opkyk. Oh, yes. Het dit van my deurgemaak, het dit Ja. van my moontlik gemaak, dat ek nog vanaand kan staan. Halleluja. Ek sê vanaand vir die Here, ek baie, baie dankie. Baie dankie, ja. As ek terugkyk van die Here is nog goed vir my. Yes. Deurgedraai, deur al die storms Yes. deurgedraai. As ek moet dink waar deur ek al gekom het, dan sê ek net vir die Here vanaand. Yes. Baie dankie, want hy is nog goed vir ons. Amen. Amen. Halleluja. Prys die naam van die Here. Mooi pragtige dag wat ons voor. Weet as vir my ook vandag net 'n voorreg Ja. om te kan getuig hoe dankbaar is ek Oh, vir die yes. Here. Ek het ook 'n dankbare hart. Die woord van die Here sê ons moet hoop op die dinge wat ons nie sien nie. Yes. Maar glo in dit wat ons as nie 'n regte paadjie daar nie. En ek het vir gesê bid vir die Here om my hoop uit te Oh, yes. laat. Yes. Yes. Want die vriendekring is so 'n goeie vriendekring. Ek sê, want dit wat daar aangaan, ek sê, jy kan nie van dag tot dag drink nie, dat weet jy. Ek sê, jou liggaam word af, gestel word af, alles. Ek sê, jy is besig om vir jou te stik. Ek sê, maar jy sien het nie, maar wat vir die Here elke dag dat jy jou oë moet oopmaak, dat jy kan sien. En weet dierbaar is van maandag, sê Sondag, was sy vroeg in die huis. Sy het kombuis skoongemaak, want sy baie gemis het, na ek met haar gepraat het. En sy het nou mooi afgeskakel. Oh, glory. Sy is net in die huis, want jy is jou seun. Is jou seun. Sy moet inkom. En weet, en sy is nou net so in die huis. En ek het vir haar gesê, hier is 'n TV, as jy jou rustig voel of jy moet nie baie op te gaan nie. Raak rustig in die huis. Ek sê vir haar, ons mis vir jou in die huis. Sy is nie meer in die huis nie. Ek sê, jy is net weg. En ek gee vir haar 'n woord. Ek sê vir haar, die Here wil vir jou deurkom. Maar as jy nie jou samewerking gee nie, wat God wil hê, ons moet eers 'n tree gee en dan sal hy verder vat, sê ek vir haar. Ek het mooi met haar gepraat. En so, en ek sê vir haar, hoe lief is ek vir haar, maar ek soek haar. Sê ek vir haar, maar jy is net mis. Jy word net mis hier in die huis, ons vermis. Jy is vermis hier in die huis, sê ek vir haar. En sy is nou rustig in die huis. Here ons prys Sy het maandag het sy nie ge-worry om na die huis te gaan nie. Sy het nog gister is net dan in en is sy uit. Sy miskien iets nou haar moet gaan doen of sê of whatever. As sy in en is sy uit, en sy is net rustig in die huis. En ek sê net vir die Here dankie. Here ons Dankie prys. susters, dankie broer. Amen. Dit is nou net dat die Here is besig. Dankie Vader. En ons moet net vir die Here dankie sê en ons moenie ophou bid nie. Dit is net hoe die Here werk. Die Here hoor ons gebede. Hy is die antwoorde van gebed en hy is die God wat sê ek sal julle nooit vergewe of Nooit nie. verlaat nie. En sy oor was nog nooit te swaar om ons gebede aan te hoor en sy hand nog nooit te kort om ons te help nie. Daarmee staan ek terug. Halleluja. Amen. Dankie my dierbares, dankie, dankie. Dankie vir die dankbare harte. Dis net die Here wat dit kan Dis doen. net die Here wat dit kan doen. Dis net die Here, dis nie die Sangoma nie. Dis nie die politieke party nie. Sangoma het vergeet dat die Here, hy werk ons met die stokke. Maar hy vergeet dat die Here het die stokke gemaak. Hy is die naam van die Here. Halleluja. Dis moenie op die arm van vlees vertrou nie, maar vertrou op die Here. Hy is ons toevlug. Hy is ons begin. Hy is ons einde. Opdraans, afdraans. Hierdie evangelie sal ek vashou. Gestaan se boodskap, sout, lig, die liefde. Halleluja. Prys die naam van die Here. Ek sit nog vandag daar by die huis. Terwyl ek sit, dink ek aan gister se boodskap. Ek het ook dan gebel, ek het hom gebel agterna as die bel kom. Ek sit ek daar, ek dink ek, ja, die liefde is die grootste van alles. Dis nie jou klomp goed wat jy doen nie, maar die liefde. Die liefde, ja. Die liefde. Sy liefde het gehang aan die kruis. Die liefde het nie gemurmureer nie. Die liefde is uitgelei na Golgotha. Die liefde daar gehang aan die kruis. Vir my en vir jou. Dankie. Op Golgotha. Prys die naam van die Here. Dis sy liefde wat ons gedra het. Ja, Here. Sy liefde. Sy liefde. Hy kon geweier het. Hy kon gesê het, hy sal nie gaan nie. Hy sal nie gaan nie, ja. Maar die liefde het hom gedryf. Dis die liefde wat hom gehou het aan die kruis. Dankie, Here. Dis die liefde wat hom laat opstaan het. Prys U. Vir my en vir jou. Prys die naam van die Here. Die waar is ons bid hier aan vanaand. Daar is so klomp goed waaroor 'n mens moet bid. Daar is so baie dinge waarvoor ek en u moet bid. Nie maar weer die duiwel. Ek sê nou die dag vir 'n pastoor, ek sê, "Maar weet jy pastor man, ons bid nou hier. Vir 'n sekere ding." En as die ding nou van as hy verdwyn, Dan staan die duiwel maar net op met 'n nuwe taktiek. Dan bring hy maar net 'n nuwe taktiek in. Yes. Jy bid nou hier. En dan bring, weet jy, die wêreld is so voor. Die wêreld is voor vir die kerk van die Here. Ja. Die wêreld is voor. Yes. Daar moet ons die jong mense nie tot inkeer kan kom nie, omdat die wêreld is voor. Ja. Die wêreld daartoe voor uit vir ons jong mense. Ja. Jy sal altyd sien, die wêreld sit 'n nuwe ding. Sommer hier in jou buurt, Oh maak jy yes. 'n nuwe Ja. ding op. En ons jong mense stroom daarna. Here ons prys. Maar maak nou net 'n kerk op. Dan sien jy, daar is niemand nie. Niemand nie. Ja. Die wêreld is vinnig, die baas. Die wêreld is vinnig. En ek en u as die kerk van die Here, Oh yes. ons sal in ons pas op ons moet wees Oh Here ons prys. om die wêreld Ja. te kan oorwin. Jesus sê klaar die duiwel geoorwin, man. Oh yes. Hy klaar die prys betaal. Glory. En ek en u vanaand Ja. met hierdie wêreld Yes. moet ons oorwin. Meneer wêreld sit elke dag net jy 'n nuwe Ja. Ek het daardie dag gehoor toe Freddy, die bedoel jy by ons gepreek het die Sondag. Toe jy iets genoem dat toe sê hy die duiwel en sy familie doen al die strategie. Yes. Die duiwel en sy familie sal nie ophou om ons aan te val. Oh yes. Hy werk ons kinders. Weet jy nie waar is ons bid en ons bid en dan sê ons, Here, ek is nou al moeg met die kind. Ek is nou al. Ja nou man. Elke huis het mos sy kruis. Oh yes. In elke huis is daar 'n kruis, die waar. Ek weet nie by julle nie, maar ek het 'n, daar's 'n stryd wat ek moet dra. En as ons nie by die Here is nie, Oh yes. dan val ons. My Jesus. Dan val ons. Dan val ons. As ek nie op ons voete bly staan nie, as Oh ons nie yes. Ja. bidend is nie. Jesus sê vir sy disippels, hy sê, Satan begeer om julle te sif, soos sand. Maar ek het vir julle gebid. Bly staan. Yes. Staan vas. Staan vas, ja. Nou die Here het al vir my en vir jou alreeds gebid. Ja. Sy genade Here ons is al prys. reeds Ja. oor my en jou meer as 2000 jaar Yes. uitgespreek. Oh glory. Oor my en jou. Halleluja. Prys die naam van die Here. Daarom wat ek gisteraand was ek so, want ek het u vertel van die Kersfeestyd en die goed wat so aankom. Die wêreld is besig, die waar is, om nou as die strategie reg Oh te yes, maak. ja. Hy maak hom nou al reg. Hy maak hom nou al reg Oh yes. met sy strategie. Ja. Maar die Here gee vir my en vir jou Yes. wapens. Die Bybel sê, halleluja, in Efesiërs 6. Dan praat hy daar, dan sê hy, staan dan vas, Oh yes. my broeders. Glory. Nou weet jy nie waar die susters is nie. Glory. Maar hy wil die susters daarin sit. Hy sê, staan dan vas, my broeders. Yes. Met die wapenrusting. Yeah. Waarmee Christus julle Vrygemaak het, ja. Halleluja. Sodat jou duiwel, hy praat daar van 'n klomp goed wat hy vir ons is gee om weerstand te bied. Ja. Nou as ons nie hierdie wapens het nie, alles is te vergeefs. Alles is te vergeefs, ja. As ek en u nie daai borswapen, daai helm met aan het nie, alles is te vergeefs. Oh yes. Sien daar in die weermag in. Jy gaan nie oorlog toe. As jy nie die regte Oh yes. wapens het nie. Ek het so 'n foto gehad, weer maar foto. Dan kom die ouens daar in daar by my huis. Daar hang daai, jy weet, Sister Maggie sal nog nie hy foto gesien het nie, maar hy het baie diep gehang. En daar hang hy daai hulle by my. Met daarop, daai, as ek pas op. Yes. Jy moet die wapenrusting. Jy kan nie. As jy nie alles het, die duiwel gaan aanval nie, man. Oh yes. Los maar jou geveg teen die duiwel, man. As jy nie die volle wapenrusting aan het nie, kan jy nie Satan gaan uitdaag nie. Dawid gaan in die dag van Goliat uit, want hy was klaar by sy Here gewees. Oh yes. God het klaar vir hom toegerus. Toegerus, ja. Met sy wapens. Prys die naam van die Here. Kinders van die Here, moenie sonder jou wapenrusting Dankie, Vader. die vyand aanvat nie. Jy gaan verloor. Jy gaan sleg tweede kom. Die vyand gaan jou uitslaan. Gisteraand terwyl ek so sit daar by die huis, kom my kleinkind daar aangehardloop, huil, huil. Ek vra, wat is dit? Die ander klomp het hom nou geslaan en al die klomp dinge en die kant toe en daai kant toe. En nou sit ek daar. En my vrou sê, nou waar is die klomp aan die kant toe en daai kant toe? Ek vra hom, wat het jy gemaak? Ja, hulle maak ons altyd niks. En nou sê die vrou, ons moet die klomp gaan. Die sê, ja, nou is die besigheid. Dat is nou net, Daar gaan net bestaan. Maar die Here gee ons wysheid. Oh yes. Hy gee ons die wysheid. Daar is sekere tye wat ons moet optree. En daar is sekere tye wanneer jy moet Oh yes. terugtrek. Maar vir die duiwel sal ek nie terugtrek. Halleluja. Hy het gekom om te steel, om te vermoor. Oh yes. Hy is die vyand. Weet u, die duiwel het nie gelieg nie. Die duiwel het die waarheid gepraat, man. Die duiwel het nie gelieg nie. Toe hy vir Jesus sê, waar jy opbou, Hoor daar. sal ek afbreek. Sal ek, ja. Hy het nie gelieg nie. En hy doen dit nog steeds vandag. Hy staan op sy woord wat hy gesê het. En ek en u met daai wapenrusting Oh yes, wat Lord. ons in ons hande het, Here, dankie. moet ons so gebruik. Jy sien, jy moet daai olie, jou lamp moet vol olie is. Jy moet daai liefde hê. Halleluja. Prys die naam van die Here om die duiwelse vestings neer te werp. Oh yes. Hy kom met 'n geweldige slag. Hy kom. Hy werk sommer deur 'n ding, man. Kyk hierso, jy spring nou hier in die diens en halleluja, prys die naam van die Here. Halleluja. En as jy by die huis kom, dan staan meneer duiwel ook daar. Halleluja. Ek het altyd daar was 'n broer gewees op die plaas. As jy toe maar die bediening afkom en dan kom hy in die huis in. En dan kom hy met sy rugkant in. Dan kyk hy so uit. Dan sê hy vir die duiwel, jy kan maar omdraai. Maar hier kom jy nie in. Hy sê, hy kom met sy rugkant in. Dan sê hy vir die duiwel, jy kan maar omdraai. Hier is plek vir jou nie. In die naam van die Here is hier vir jou plek. Gaan daar waar jy vandaan kom. Maar soek iemand anders. Die waar is, het gisteraand gesê, terwyl ek daar getuig het, daar is baie manne en vroue wat die wapenrusting die tyd van die jaar uittrek. Hulle trek dit uit. Vir 11 maande dra jy die wapenrusting. In die 12de maand, dan trek jy kom uit. Jy gaan begrawe jou wapens. Oh yes. Jy gaan begrawe dit. Sê jy, dit is Januarie maand. Ja. Sal ek weer my waar. Oh, ja. Nee, die waar is. Evangelie werk Ja. so. Jy moet ten alle tye En alle tye, ja. of die duiwel jou aanval of jou nie aanval nie, moet jy ten alle tye Ten alle tye, ja. gewapend is. Yes. Ken hom maar al jou weet, dan sal hy jou baie Dan sal hy, ja. maak. Ek en u vanaand die waar is, kinders van die Here. Ons moet op ons hoede wees. Hy borswapen moet daar wees. Yes. Om te cover. Ja. Die duiwel gooi. Hy gooi. Hy skiet sy pyle. Hy skiet. Halleluja. Ek en u het autoriteit Oh yes. oor daai pyle van My daai duiwel. Jesus. God het moenie vir u onderskat vanaand nie. Moenie vir u onderskat nie. Jy moenie net dink, ja, as jy die ouderling, as die pastore, dis daai broers, as hulle wat kan bid. Man, jy sit met die dinamiet binne in jou in. Ja. Ons almal wat hier sit, wat die Here dien, wat hom prys. Oh Hy yes. het aan jou dieselfde gees. Ja. Heilige Gees wat in daai pastoor of ouderling of wie het dit binne in jou geplaas. Oh, Jy yes. dra dieselfde gees. Dieselfde, ja. Das niks. Hy gee nie 'n klein geesie en 'n groot gees en 'n middelmatige gees of 'n klein dinges gees nie. Sy gees is in ons. Ja. Bly in my en jou. Jy sit met dinamiet. Oh yes. Jy sit. Jou kind raak siek. Jy weet jy wat ek kan doen nie. Jy verloor die pas. Wat vir jou kind? Yes. Jy prys die naam. Die Bybel sê in Johannes 1 almal wat hom aangeneem het, Aangeneem het, ja. het hy mag gegee om kinders van God te Dankie, Here. wees. Jy's 'n kind van die Here en hom aangeneem het, man. Jy's nie 'n stiefkind. Yes. Hy sê daar in die Ou Testament, hy sê ons is sy oogappel. Oogappel. So lief is die Here vanaand. Die waar is hierdie kort gedagte. Moenie al gaan dit woes, Oh yes. hoe daar buite kan. Moenie jou wapenrusting verry nie. Moet dit nie gaan verry nie. Tot meneer weer. Bly hou jou wapenrusting. Oh glory. By die werk, Ja. by die werk. Al die mekaar so. Dis woes. Yes. Maar jy as kind, sal jou lig skyn. Moet skyn, laat skyn, ja. Jy moet sout wees vir daai mense. Jy moet sout wees. As hulle aan jou proe, moet hulle dan kom drink. Yes. Put. Hulle moet dors raak wanneer hulle aan jou proe. Nou hoe proe hulle aan jou? Is wanneer jy die woord van God vir hulle. Oh yes. En hulle vat hy. En hulle soek nog dat hulle kan kom kniel by die kruis. Dankie, Here. Waar Jesus Oh yes. die Samaritaanse vrou geontmoet. Halleluja. Die waar die Here seën hierdie kort gedagte vanaand. Dankie, Vader. Tot ons harte. Oh yes. Die Here seën een en elkeen vanaand. Hou daai wapenrusting aan. Dankie, Here. Never mind wat gebeur. Yes. Bly hou die geloof. Bly hou dit. Oh yes. Ek en u is op pad. Ek en u is op pad. Iemand het my eendag gesê, sy ouma en die ouma is ook dood. Toe sê die ouma vir my, Here bly sê. Here kom, Here kom. Here kom, Here dan. Ek sê, papa, Yay. ek wil net vir u sê, u moet die Bybel 'n bietjie begin te lees. Yes. Hy sê daar in jou Bybel en papa, jy het mos 'n Bybel. Hy sê die ure tyd weet ek en jy nie, papa. Oh yes. Maar hy sê hy gaan kom, papa. Ja, maar nog kom die saak. Jou man is vandag, hy is oorlede. Maar ek en u dierbaar is. Kom ons bly hou daai wapenrusting aan. Moenie uittrek nie. Moenie gaan lê nie. Oh yes. Staan op. As jy gaan Oh lê, glory. staan op. Dankie Here. Staan op. Hou hy wapen. Hou hy fakkel. Yes. Dat hy fakkel skyn. Hou hy fakkel dat hy skyn in die harte van die mens. Dankie Vader. Die Here seën hierdie kort gedagte. Halleluja. Prys die naam van die Here. Broer Jaffie, ek het jou nou afgespreek, maar toe sê die dierbare ons maar ons baie aanvat ons maar wie op die evangelie baas spring. Halleluja. Dis maar lekker man as jy mekaar kan uitpor. Verstaan jy broer Jaffie? Okay, dankie weer. Boekie jy is nou vir my. Dan sê dankie broer Jaffie. Dierbares, ons gaan nou bid en julle moet maar nou net bid dit wat versoeke wat u van weet. My versoek is nog altyd die skole maak nou wanneer klaar Vrydag. Die matrikulant. Nee, hulle maak Vrydag klaar. En bid maar nog vir ons kinders. Bid vir ons huise. Jy weet, bid vir ons paas. Never mind wie pa nou die Here dien of nie die Here dien nie. Hy wat soms uitgaan na sy werk toe. Bid vir hom. Yes. Moet hom nie uitsluit nie. Bid vir hom. Die liefde is daarmee gepaard. Yes, bedek alles. Die liefde. Bid, die Bybel sê bid vir mekaar. Bid vir mekaar. Is nie net vir gelowiges nie. Oh yes. Hy sê bid vir mekaar. Hy sê nie bid julle gelowiges vir mekaar nie. Hy sê bid vir mekaar. Niemand is uitgesluit nie. Kom laat ons die ding mooi verstaan, laat ons Dankie Vader. die ding mooi verstaan. Ja. Bid vir mekaar. Halleluja. Bid vir hy pa wat op die lorry klim. Hy ma wat uitgaan, wat gaan werk op die plaas, wat hard werk op die plaas. Bid vir hy man wat dag en nag op die pad ry. Wat miskien nou nie eers Kersfees sy vir ons sy kinders. Yes. En dan by volgende jaar. Nou ek kom daar vandaan, ek weet waarvan ek praat. Yes. Kom van die pad af. Is nie lekker dat jy op die pad is en jou mense op Kersfees en jy eet fast food op die pad. Dis nie 'n lekker ding daar nie. Hier sit jy met 'n kan en 'n bak pap of wat ook al daar by is. Kom ons bid vir mekaar die Amen. Kom ons bid. Ja, nog waarvoor julle Yes. kan aan dink. Bid ons gemeente, bid ons leiers, ons gemeente. Bid vir hulle. Halleluja. Bid vir huwelike. En ons self groei. En ons is self, daar is 'n ding wat is, ons moet nog 'n topic het oor die self eendag. Die Here het al op my hart al geleer oor die self. Yes. Die Here het dit al op my hart geleer. Daar broer Hokker, ek het een aantal van die dierbares wat daar onder die sel leiers was, het hulle sommer almal by mekaar geroep en ek het sommer 'n bietjie die Here het hy selfe ding op my hart gelê. Ja. En toe daai ding moet hulle uitverklaar. Dis 'n ding wat moet uitverklaar wees. Ek het dit geloop met die ding. Die ding wat ek laas week van gepraat het, jy loop met goed is. Jy loop met goed hier binnekant daar, maar jy dit nie uit nie. En hy het toe ek het uit. Ek dink so 2 weke daarna, toe werk die Here weer toe magtig. Oh glory. Toe werk die Here. Ja. Halleluja. Kom ons gaan oor in gebed. Kom ons gaan oor in gebed. Halleluja. Hemel Vader. Hemel Heer. Ons Hemelse Vader, Christus, Here, kom ons vanaand. Here, omdat ons U wat is en sal wees tot in alle ewigheid, Here. Dankie Here vir U hand wat ons bewaar. Dankie Here vir U hand wat U wat ons bewaar. Dankie vir U hand Here wat ons beskerm. Dankie Here vir U liefde wat Here, wat in ons plaas is, Here. Vader, vanaand, dankie, Here. Ek vanaand, Here, dat U my broers en my susters in hierdie selfde dag beskerm. Dat U my broers en my susters, Here, se huise, Here, sal bewaak, Here. Dat U die Heilige Gees daarin sal beweeg, Here. Waarvan die manne op die vrouwe, jong en die Here, aan die wat se Here, dat die Heilige Gees die wonderwerk sal doen, Here, in hulle harte, Here. Sal oplig, Here, optel. Hulle sal nader trek na die Christus. Here. Oh, Here Jesus, Here. Baie dankie, Here. Ek bid, Here, seën my broers en my susters. Wat ons vertel is, wat ons vertel is. Wat ons hoop. Halleluja. Here, ek dra hulle op, Here. Here, maak ons so nederig. Maak ons so klein, Here. Hulle is nie die Here nie. Ek dien alles, Here, Jesus, Here. Here, maar ons het maar net diens. Laat hulle nie Diens maak. Here, vir U. Ja, Here, net aan U sê, Here. Here, maak kleiner ons maak dat die klein is aan U. Here, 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 Vir hulle wat Here, maar hulle het ons Here, waarmee hulle besig is, Here, maar hulle sal ek die Here sal Dit wat julle hier aarde sal bind, hoe sal in die hemel Here, ons glo U woord. Here, ons bid U woord leef. Ons wil U woord uitspreek. Here, maak ons toe ondergenade. Halleluja. Halleluja. Oh, glory. Here, ons prys U. Ons loof U. Oh, ja. Dank U, Heilige Gees. In ons naam. Oordoen ons Here. Halleluja. Dank U. Halleluja. Halleluja. Hier het my lewe, hier op my krag, Halleluja. Oh, Jesus. Reg deur die lewe, sal U by ons wees. Niemand soos U, Heer. Niemand soos U. Heer, niemand soos U, Here. Niemand soos U. Halleluja. En niemand soos U. Kom ons prys U naam. Halleluja. Hier het my lewe, en hier op my troon. Dank U, Here Jesus. Reg deur die lewe, sal U by ons wees. Niemand soos U, Heer. Niemand soos U. Kom ons sing dit vir nog eenmaal. En niemand soos U, Heer. Yes, Lord, en niemand soos U. En U het my lewe, en U hou my troon. Reg deur die lewe, en sal U by ons wees. Niemand soos U, Heer. En niemand soos U. Halleluja. Halleluja. Oh, glory. Dank U, Heer. Gaan nog 'n preek afsteek. Halleluja. Ons moet ongelukkig. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Broer Jan en die eggenoot, baie dankie met die kinders en al, baie dankie dat ons hier vanaand kon Ja. wees. Apostelik, hier waar is baie dankie vir julle elkeen se optrede. Yes. Baie dankie suster. Dankie, Julle is dankie. geweldig is in teenwoordigheid. Oh, yes. Om in die Here se teenwoordigheid, nie in my teenwoordigheid, Ja. maar om in God se teenwoordigheid Yes. te kan wees. Baie dankie Dankie, Vader. alles. Baie dankie. Julle moet maar vir my maar baie bid. Yes. Ja. En ek het ook maar gebed nodig. Prys die naam van die Here. Halleluja. Yes. Kom ons staan. Dan gaan ek vir Jappie vra om die seën van die Here uit te spreek. Halleluja. Die Here sal julle behoed. Die Here sal julle behoed. Die Here sal sy aangesig oor julle laat Oh, yes. Nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, Weet ons elkeen wees in die Halleluja. Ons almal sê saam. Amen.